So ons vandag 'n dankie dag en ons sê dankie vir donateurs wat vir meer as 50 jaar dit vir Bybel-Media moontlik maak om ons werk te doen. Ons het 'n boom geplant om te dink aan mense wat ons onthou het in erflatings. Ons stuur ons jaarverslae uit, ons bel donateurs en ons sê maar net vir die baie dankie dat julle dit vir ons moontlik maak om die evangelie uit te dra. Ons donateurs, baie dankie vir julle bydrae. Dit is 'n geskenk van God en liefde aan ander wat dit so nodig het. As gevolg van jou ondersteuning, maak dit vir Bybel-Media moontlik om die woord van Jesus te versprei. Baie dankie. Thank you. Siawule.